Wat ek gemaak het of alles moonshine en roses is nadat my kind, die man met wie jy jou affair gehad, sy praises gesing het. Dit was nie jou affair nie. Dit was 'n fout wat net een keer gebeur, een waaroor ek bitter spyt is. Ek gaan sjou. Ja, hol weg. Ek dra alles wat ek kan om dinge tussen ons te fix, maar jy kan operate dit. Hoekom moet ek? Jy is die een wat alles opgeneem het. Jy weet hoe ek voel. Nou straf my dan en doen dit self. Soek vir jou 'n one night stand. Laat my saf soos ek vir jou laat saf en kryd net oën verby. Daai is hier 'n bad idea nie. In fact, dis presies wat ek gaan doen.